Hey, goeiemôre. Gratiens, ek gaan gou-gou met julle daai vrae op bladsy 5 van jou werkboek gaan met julle hanteer. Die eerste een wat ons gaan doen, is die een op linkerkant, okay, en hier is dan die een op regterkant. Ons gaan dit hanteer. Hier is 'n paar goedjies op hierdie spesifieke vraag wat ek uitgelaat het. Die eerste gedeelte wat ek uitgelaat het, is die halwe seshoek. Ek wil gou-gou dit met jou hanteer voor ek daardie gedeelte voltooi. Okay, wat ons sê het een van daai halwe seshoek se sye was 24 mm en hierdie was skaal 1 tot 1, so ek het my passer gevat en ek stel hom op 24 mm. Dit is die maklikste manier om 'n seshoek te teken. Is basies maar die konstruksiemetode, so ek stel hom op 24, sit hom op die senterpunt en hy trek vir my 'n sirkel. In hierdie geval net 'n semisirkel. Okay, semisirkel. Dan wat ek kan doen is ek kan my passer daar sit want dis waar een van die hoekpunte gaan wees van die seshoek, dan maak ek 'n merkie daai kant en ek maak 'n merkie daai kant. Nou wat jy sal opmerk is as ek my 30 60 grade driehoek sou neem, dan sou dit in elk geval uitgewerk het met die 30 60 grade driehoek. En daarso is die eerste sy, die tweede sy. Okay, en dan die twee halwe sye op die kante. Daar is die een en daar is die ander halwe sy. Nou kan ek hierdie onderste gedeelte voltooi. Deur daardie lyne daar in te trek. Daar's een daar. Daar's een daar. Okay, en dan net die senterlyn, want hierdie senterlyn is 'n beter partyt. Okay, en is 'n onderbroke lyn, so 'n kettinglyn. Die volgende gedeelte wat ek gaan doen is dan hierdie driehoekige gedeelte wat hierse is of die gedeelte van 'n driehoek. En ek het klaar die lyne getrek tot op die kant waar dit moet wees. Okay, en dan is dit 60 grade so oor en dan 60 grade so oor. Ek moet nou die driehoek bietjie opskuif. 60 grade so oor. En daar is hy. Die laaste gedeelte van hierdie tekening wat ons nou nog moet voltooi, is die seshoek wat hierso inkom. Nou wat is die sylengte van daai seshoek? Dit was ook, nee, dit was nie 24 nie, dit was 22. Vat my passer en ek stel hom op 22. 22. Sit hom op die senterpunt waar hy gaan wees en ons trek 'n sirkel konstruksielyn. Ons sê so dit laag gedoen het, kyk ons waar gaan een van die skerppunte wees. Dis hy daar. Dan trek dit so en so. En dan die res kan ek sommer met die T-haak doen en my driehoek en dan kan ek hom voltooi. So kom ons kyk gou-gou. Daar is die sy op die kant tot waar die sirkel raak, daar is die sy op die kant tot waar die sirkel raak. Dan hierdie gaan definitief met die 30 grade driehoek wees of die 30 grade kant van my driehoek en sy teenoorstaande sy is mos parallel. So daar's ons hy. Draai hom om. Daar's hy. En ons trek daai laaste gedeelte in. Daar's hy. Die laaste gedeelte wat ek nou gaan doen is om hierdie gedeelte so te voltooi. En dan kom ons eintlik by die gedeelte van die oefening wat ek vir julle wou wys. Ons het klaar eintlik instrumenttekeninge gedoen. En dit is om die afmetings by te voeg. Hier is ons drie afmetings wat ons by hierdie tekening gaan voeg. En die eerste afmeting wat ons gaan doen is die radius afmeting vir die buiteradius hierso. Nou jy kan jou driehoek of maak nie saak nie, vanaf die senterpunt trek ons dan van ons 'n lyn vir 'n radius wat ons gewoonlik doen, en dan hierdie is 'n beta-partheidslyn, dan trek jy hom bietjie verby, so plus minus 10 mm weg van die tekening af is 'n beta-partheid en ons trek 'n horisontale lyn dan. Horisontale lyn ook beta-partheid. En al wat ons dan nou moet doen is, ek weet hier 'n bietjie donker dit nie, die konstruksielyn wees nie. En dan gaan ons net die punt van hierdie lynstuk net verdonker. Dis nie 'n verskriklike driehoek wat daar getrek word nie, is net 'n verdonkering van die punt. En dan skryf ons 'n millimeter bo die lyn, skryf ons dan die radius
En maak nie saak wat die skaal is nie, dan skryf ons die afmeting wat die oorspronklike afmeting is, dit is wat ons sal byvoeg. So al was dit 'n skaaltekening, sou ons 'n skaal groter tekening of kleiner tekening sou ons nog steeds die oorspronklike skaal 1 tot 1 afmeting byvoeg. Okay, watter afmeting kort nog? Die volgende een wat ons gemerk het, was die diameter hierso. Okay, terwyl ek dit nou sien, merk ek ook op dat ek nie hierdie senterlyn hierso voltooi het nie. Daar kort nog 'n lyn daar. Ek kon hom nie voltooi nie want ek het nie geweet waar daardie lynstuk daar geëindig het nie. So ek moes dit eers vol gedoen het. Okay, nou gaan ek net vir my hierdie afmeting daar insit deur die senterpunt en ons het diameter afmeting wat ek insit weer eens BT paartjie trek om bietjie verby. Okay, nou gaan ons hom nie verby trek nie. Hy's nou in die tekening, maar so plus minus 10 mm van die naaste lyne van die tekening af. Trek ek vir my lyn en dan maak verdonker ons weer eens die punt. Dit is mos van daai kant van die sirkel tot hierdie kant om 'n diameter te vorm. Daar's hy. Baie baie dun verdonkering van daai. Dit kan selfs net 'n verdonkering wees, hoef nie 'n driehoekie te vorm nie, maar hierdie is nog reg volgens SANS, die Suid-Afrikaanse Nasionale Standaarde of SABS, Suid-Afrikaanse Bureau vir Standaarde. Hierdie sal dan spesifiek wees, meganiese tekening, pylpunte, en dit is die SABS, en dit is dan 0, 1, 0, 1, 1. Hier gaan net byskryf diameter, diameter 24. En dan is die laaste afmeting wat ons byvoeg, is die afmeting wat hierbo kom. En dit is daai 92 mm afmeting. Ek gaan dit nou vir julle bysit.